Ek bid dat die Here vandag vir jou 'n nuwe skepingswerk in jou binneste doen. Psalm 51 vers 12 sê: "Skep in my 'n rein hart, o Here." Mag die Here vandag kom en die seer en die omstandighede en die dinge en die klippe en die pyn en die strikke wat die vyand in jou lewe gebring het, mag hy dit uithaal uit jou hart uit vandag en in jou 'n rein hart sit. Mag jou hart weer vandag die vrede van die Here beleef. Mag jy vandag sien dat God is goed en hy gee om vir jou. Weet jy dat jy vandag kan besef dat die Here gryp in jou situasie in. Hy maak 'n verskil vandag. Hy sit sy voet neer en hy sê, jy is myne. Ek gee om vir jou, ek is lief vir jou, ek het vir jou gesterwe, ek het vir jou plek gaan voorberei. Ek skep in jou 'n rein hart. God se gedagtes vandag is skepende gedagtes. Hy skep jou vandag dat jy nie hoef bekommerd te wees nie. Weet jy, ons harte raak so bekommerd. Ons harte raak so vol negativiteit. Ons harte raak so baie keer in situasies dat ons net voel ons hart is gebreek weens die omstandighede. Jesus Christus kom vandag na jou toe. Hy vat jou hart. Hy vat jou hart. Ek wil hê jy moet dit hoor, dis die woord van die Here vandag vir jou. Hy vat jou hart, hy sit dit in sy hande en hy maak jou hart skoon. Hy skep in jou 'n rein hart. Prys die Here daarvoor. Jy hoef nie verder veroordeel te voel nie. Jy hoef nie verder te voel dat jy is 'n mislukking nie. Dis die dinge van die vyand. Jesus sê, ek skep in jou 'n rein hart. Jy's kosbaar en waardevol vir my. Weet jy, dit sê vir my een ding, dat die Here jou raak sien vandag. Dit sê vir my vandag, dat die werk wat God in jou begin het, is nie klaar nie. Dat jy vandag in hemelse plekke saam met hom kan sit. Dat jy kan weet dat die Here het vir jou 'n hoopvolle toekoms. Dat jy vandag dit kan ervaar vandag, dat die Here is aan jou kant vandag. Rus in hierdie wete, dat God vandag, stap vandag, skryf dit neer, sê, die Here skep 'n werk in my lewe. Jesus is besig om te skep in my lewe 'n rein hart, 'n hart van rus en vrede en volkome verhouding met hom. Vader, in Jesus naam dank ek U dat U in ons 'n rein hart skep. Ek dank U, Here, dat U krag gee. Here, ek dank U dat U dit doen vandag. Ons eer U, Here, en ek dank U dat al die stikkend en die seer verdwyn en God verskyn in Jesus naam. Amen en God bless.